In hierdie video gaan ons kyk na die hart se interne struktuur, ons gaan kyk na die verskillende dele en dan ook hulle funksies. Nou voor ons wegspring met die diagramme, kom ons kyk het gou weer na hierdie. So slagare vervoer suurstofryke bloed en hulle word as rooi verteenwoordig, dan are vervoer suurstofarme bloed en word met blou verteenwoordig op diagramme. Dit is nie te sê dat jy 'n kleurdiagram sal kry in 'n toets of 'n eksamen nie, maar net dat jy die verskil weet tussen die twee. Kom ons kyk gou ook na die terminologie hier aan die regterkant. Ek het al gesien as mens verstaan waar die woorde vandaan kom, dan is die werk so klein bietjie beter. Nou pulmonair het 'n Latynse oorsprong en dit beteken long. So wanneer ook al ons die term pulmonair gebruik, beteken dit ons het dan te doen met die longe. Aorta het 'n Griekse oorsprong en dit was eintlik die filosoof Aristotel wat die naam gegee het en dit beteken om te lig en dit kan wees omdat die aorta die grootste slagaar is wat dan ook die hart in sy posisie hou in die borskas. Dan die vena cava, dit het 'n Latynse oorsprong. Vena beteken aar, so wyn in Engels is aar en dan cava is holte. Dan die ventricles, Latyns vir holte in orgaan en dan een wat ek hier uitgelaat het is die atrium. So atrium beteken 'n ingang of 'n portaal en dit kan wees omdat die atriums die linker en die regterkant is albei die eerste kamer waarin bloed dan weer terug in die hart invloei of van die liggaam of van die longe af. So hopelik sal daai nou help dat julle die terminologie klein bietjie beter verstaan. As ons kyk na hierdie diagram hier aan die linkerkant sal julle sien daar's rooi en blou gedeeltes en dit is omdat die regterkant van die hart suurstofarme bloed ontvang en vervoer en die linkerkant suurstofryke bloed. Nou daai suurstofarme en suurstofryke bloed meng glad nie. Die regter atrium pomp slegs na die regter ventrikel daai suurstofarme bloed en dit word dan na die longe versprei en dan kom daai bloed weer terug na die hart toe, na die linker atrium, wat dit dan na die linker ventrikel. So die regter atrium kan glad nie na die linker ventrikel toe pomp nie. So soos julle nou kan sien, bestaan die hart uit vier kamers. Die regter atrium, die regter ventrikel en dan die linker atrium en dan die linker ventrikel. So hy bestaan uit vier hartkamers. Die boonste twee kamers is die atriums of 'n atrium en dan die onderste twee hartkamers is dan die ventrikels. Soos ek in 'n vorige video gesê het, is daar 'n vangplek wanneer dit kom by die pulmonêre aar en die pulmonêre aar. Nou, ons weet dat slagare suurstofryke bloed moet vervoer, maar in hierdie geval vervoer die pulmonêre slagaar suurstofarme bloed want hy is blou. Die pulmonêre aar vervoer suurstofryke bloed, want hy is rooi. Nou, dit is een van die enigste kere in die menslike liggaam wat 'n aar suurstofryke bloed vervoer en 'n slagaar suurstofarme bloed. Die ander keer wanneer dit gebeur is wanneer 'n vrou swanger is, die naalstring wat haar en die babietjie dan met mekaar verbind, is die naalstring aar vervoer dan suurstofryke bloed en die naalstring slagaar vervoer dan suurstofarme bloed. So dit is ook die ander keer wanneer dit gebeur. So let asseblief daarna dat julle weet dat die pulmonêre slagaar suurstofarme bloed vervoer en die pulmonêre aar suurstofryke bloed vervoer, want as jy daai twee gaan omruil, gaan dit verkeerd gemerk word. 'N Ander naam vir pulmonêre slagaar en aar is dan pulmonêre arterie, staan vir slagaar, maar jy kan dan ook sê dit is die long slagaar. En dan die pulmonêre venus, venus is aar, staan vir aar, so hierdie kan dan wees die long aar. So dit is die ander naam, ek dink daai gaan dalk vir julle 'n bietjie makliker wees om te gebruik as pulmonêre arterie en pulmonêre venus. Aangesien ons nou op hierdie diagram is, kom ons begin en ons kyk na hom. So die pulmonêre arterie of slagaar of die longslagaar is die aar wat dan suurstofarme bloed, daarom is daar blou pyltjies hierso. So dit vervoer suurstofarme bloed na die longe waar die longe gaan suurstof terugsit deur die proses van diffusie.
So die longslagaar kom uit die rechterventrikel uit. So die rechterventrikel pomp dan suurstofarme bloed in die longslagaar in en dan kan jy sien hy vertak in twee. Hierdie ene gaan na die linkerlong en dan die ene hierso gaan na die rechterlong. Hy skiet eintlik net die achter voorbij achter die vena cava in die aorta. So hy steek nou net daar achter weg. So dit is wat die longslagaar doen. Volgende is die boonste vena cava, ons dit al behandel, dit is die aar wat suurstofarme bloed van die boonste dele van die lichaam af inbring na die eerste hartkamer wat dan die rechter atrium is, daai streepie is dan sy opening, die vena cava se opening in die atrium in, en dan die onderste vena cava wat dan suurstofarme bloed van die onderste ledemate af in daai rechter atrium inbring en daar is sy openingkie daar. Let op na die vorm van hierdie hartkamers. Hierdie ene het so 'n vorm en dan die rechter ventrikel het 'n onreëlmatige vorm soos jy kan sien. Daai hele gedeelte daar is die rechter ventrikel. So hulle het nie 'n vaste vorm nie. So let maar net daarop as jy enige sketse moet benoem. Dan op hierdie sketse gaan ons ook die kleppe kan sien, die hartkleppe. Ons gaan nie baie detail nou met hulle behandel nie, ons sal dit in 'n volgende video doen, maar hier is vier kleppe wat julle moet van weet. So hierdie eerste ene is die halfmaan vormige pulmonaire klep en hy sit daar so tussen die rechter ventrikel en die pulmonaire slagaar of die longslagaar. So hy keer dat bloed terug vanaf die longslagaar in die rechter ventrikel invloei. Dan die rechter atrium is die eerste hartkamer wat ons van gepraat het nou al. So wat is sy funksie? Hy ontvang dan suurstofarme bloed vanaf die onderste en boonste vena cava. Dan die tweede klep hierso is die tricuspidale klep. Die tricuspidale klep is daar so. Hy sit tussen die rechter atrium en die rechter ventrikel en daar is sy flappies wat mens daar kan sien. So die tricuspidale klep keer dat bloed wat nou net in die ventrikel ingekom het teruggaan na die rechter atrium toe, want dit wil mens glad nie hê nie. So dit is sy funksie. Dan gaan ons aanbeweeg hieronder na die hartklepstringe. So wat is die hartklepstringe? Die hartklepstringe het ek net 'n ander kleur hier kry. Die hartklepstringe is daai stringetjies wat daar so is en hulle heg aan die tricuspidale klep vas. Nou hulle is tendonagtig. En wat die hartklepstringe doen, is hulle voorkom dat die kleppe terug in die atrium indruk. So hulle kan hierdie kant toe oopmaak in die ventrikel in, maar ons wil glad nie hê dat hulle moet terugflap in die atrium in nie, want as dit gebeur, dan gaan die bloed wat nou net in die regter ventrikel ingevloei het, terugvloei in die regter atrium in. So hulle is soos van daai deure wat self kan toemaak, behalwe dat hulle nou keer dat daai deur nie verder toe gaan nie. Hy trek hom dat hy nie opflap nie. So dit is die hartklepstringe. Volgende is dan die regter ventrikel wat ons nou van gepraat het. So die regter ventrikel ontvang suurstofarme bloed vanaf die regter atrium en hy pomp dit op deur daai klep daar na die longslagaar of die pulmonaire slagaar wat na die longe toe gaan. So dit is die regter ventrikel se funksie. Volgende is die spierwand. So die spierwand van die hart het verskillende diktes. Hier aan die onderkant is hy veral dikker as wat hy aan die kante is. En die rede vir dit is, hierdie spierwand is aan die kant van die ventrikels. En die ventrikels moet baie hard pomp om die bloed na die longe te kry, maar veral die linker ventrikel, wat die finale hartkamer is waarin bloed gaan kom voordat dit na die res van die hart versprei word deur die aorta. So die hartspier moet aan hierdie kant verskriklik hard saamtrek sodat die bloed dan deur die aorta kan skiet na al die verskillende dele van die liggaam. So die spierwand is dikker aan die onderkant. Dan die volgende een is die endokardium. So die endokardium is hierdie swart binneste gedeeltes van die hart wat dan al die hartkamers uitvoer. So hierso trek ek nou vir jou byvoorbeeld in die ventrikel die endokardium. So wat doen die endokardium? Dit is 'n omleidingsmembraan en dit bestaan uit plaveisel epiteel. Onthou plaveisel epiteel wat in die hart voorkom, staan dan bekend as endokardium. So daai het hulle behandel terwyl hulle dierweefsel moes gedoen het. Die volgende is dan die spierpapil, dat ek 'n ander kleurie kry. So die spierpapil sit daarso,
hierdie gedeeltes wat ek nou inkleer, en soos jy kan sien, is hulle aan die hartklepstringe verbind daar. Nou wat die spierpapoel moet doen, is hy trek saam om te verseker dat die hartklepstringe die kleppe se flappe trek, dat die kleppe dan nou nie teruggaan in die teenoorgestelde rigting as wat hulle moet nie. So as hy nou in die flap trek, dan keer dat die bloed nou terugvloei na die vorige kamer waarvan die bloed afgekom het in die eerste plek. So die spierpapoel het 'n funksie daar met die hartklepstringe. Dan die linker ventrikel. Die linker ventrikel is hierdie hele kamer hierso. So die kamers word geskei met die kleppe. So waar 'n klep begin en 'n klep eindig, so daarso is die linker ventrikel ook 'n onreëlmatige vorm. So wat doen die linker ventrikel? Hy ontvang suurstofryke bloed van die atrium en dan daai linker ventrikel moet dan verskriklik hard saamgetrek word deur die spier hierso sodat daai bloed dan na die aorta kan gaan en na die res van die liggaam versprei word. Die perikardium het ons in 'n vorige video al behandel. So die perikardium is daai membraan wat so om die hart sit as beskerming. Dan die ander klep het ek nou al oor ingekleer hier, dis die bicuspidale klep. So dis die klep wat die linker atrium van die linker ventrikel afskei. En dan die halfmaanvormige aorta klep is die klep wat die linker ventrikel van die aorta afskei sodat bloed nou nie terugvloei vanaf die aorta in die linker ventrikel in nie. Dan die pulmonêre venus of die pulmonêre aar of die longaar is dan die are wat suurstofryke bloed vanaf die longe terugbring in die hart in. So die longe sit mos nou so hier om die hart. Daar is 4 van hulle, 2 aan die linkerkant en dan ook 2 aan die regterkant. So hulle bring dan die bloed wat nou net suurstof ontvang het vanaf die longe terug in die hart in. Daar kan ons hulle 2 openinge sien wat dan in die linker atrium oopmaak en hulle sal dan van daai kant af ook inkom in hierdie hartkamer in. En dan die pulmonêre arterie het ons nou al behandel en dan los dit ons met die aorta, die grootste slagaar in die menslike liggaam, so dik soos 'n tuinslang en hy ontvang dan bloed van hierdie linker ventrikel en dan versprei hy dit na die dele van die liggaam. So hierdie vertakkings van hom gaan na die boonste ledemate toe en dan die ene gaan hier agter die hart verby en daar sien ons sy punt wat dan na die onderste ledemate toe gaan. En dit is die einde van hierdie video. Onthou om te like en te subscribe om op hoogte te bly met alle nuwe video's wat geplaas word.